versprei het. En daarom lees ek hier in die begin van ons program soos gereeld uit die Ou Testament. Vandag Psalm 9. Die opskrif is: Die Here red die hulpelose. Psalm 9. Vir die koorleier op die wysie van by die dood van die seun, 'n Psalm van Dawid. Met my Here hart wil ek U prys, Here. Wil ek U van U magtige reddingsdade vertel. Oor U wil ek my altyd verbly en vrolik wees. U naam wil ek besing, o Allerhoogste. Toe U verskyn het, het my vyande gevlug. Hulle het gestruikel en omgekom. Toe U op die troon gaan sit het as betroubare regter, het U aan my reg laat geskied. U het die nasies met vernietiging gedreig, die skuldiges laat omkom, hulle naam vir altyd uitgewis. Dit is klaar met die vyand, daar bly net puinhope oor. U het hulle stede verwoes, niemand dink eers meer aan hulle nie. Die Here is altyd op sy troon, op sy regterstoel is hy steeds gereed vir die uitspraak. Hy lewer 'n regverdige uitspraak oor alle mense. Hy vel 'n billike vonnis oor die nasies. Vir die mens wat in gevaar verkeer, is die Here 'n toevlug, 'n skuilplek in tye van nood. Daarom vertrou almal op hom, die wat op die naam bely, Here, want U, Here, laat die wat na U wil vra, nie in die steek nie. Sing tot eer van die Here wat op Sion woon. Vertel die volke van sy dade. Hy dink aan die onskuldiges en wreek hulle dood. Hy veronagsaam nie die geroep van die wat in nood verkeer nie. Wees my genadig, Here. Aanskou die ellende wat my haters my aangedoen het. U wat my terugdruk uit die poorte van die dood, dat ek van al u roemryke dade vertel. In die poorte van Sion kan ek juig oor die uitkoms wat u gegee het. Die nasies het in 'n gat geval wat hulle gegrawe het. Hulle voete is vasgevang in die net wat hulle gespan het. So het die Here hom bekend gemaak. Hy het reg laat geskied en die skuldiges deur sy handewerk gevang. Die doderyk is die bestemming van die skuldiges, van al die nasies wat aan God nie dink nie. Waarlik, die behoeftiges word nie vir altyd vergeet nie. Vir ewig sal die verwagting van die wat in nood is, nie vrugteloos wees nie. Gryp tog in, Here, sodat die mens hom nie verhef nie. Laat die nasies voor U tereg staan. Vervul hulle so met vrees, Here, dat hulle erken dat hulle net mense is. Dit is Psalm 9.